Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Het jy ooit vir jouself afgevra, vir watter rede lees jy die Bybel? Want die hele punt van die bestudering van die woord is om jou meer afhanklik van God te maak en om jou die regte benadering tot die lewe te gee. Tog lees baie mense net die Bybel om tekste te vind wat hul sienings ondersteun of om beloftes te vind wat van toepassing is op hul spesifieke behoeftes of omstandighede. As jy egter wys wil wees, sal jy die Bybel lees om al die beginsels te ontdek waarvolgens God wil hê jy moet leef. Jesus sê in die bekende gedeelte Matteus 7 vers 24 tot 27: Elkeen dan wat na hierdie woorde van my luister en dit doen, hom sal ek vergelyk met 'n verstandige man wat sy huis op die rots gebou het. En die reën het geval en die waterstroom het gekom, en die winde het gewaai en teen daardie huis aangestorm. En dit het nie geval nie, want sy fondament was op die rots. En elkeen wat na hierdie woorde van my luister en dit nie doen nie, sal vergelyk word met 'n dwaase man wat sy huis op die sand gebou het. En die reën het geval en die waterstroom het gekom, en die winde het gewaai en teen daardie huis aangestorm, en dit het geval. En sy val was groot. Maak nie saak wie jy is nie. Meeste Christene weet meer van die woord as wat hulle toepas en uitleef. So begin net waar jy vandag is. Begin om dit wat jy reeds weet uit te leef. En dan, soos jy meer leer, pas dit ook dan toe in jou lewe. Want jy sien, hoe meer kennis jy bykry, hoe groter word jou verantwoordelikheid om dit wat jy weet in jou lewe toe te pas. Here, dankie vir u woord, wat 'n lamp is vir my voete en 'n lig vir my pad. Gee my die geloof om u woord te ontvang, die begrip om te weet wat dit beteken en die wil om dit prakties toe te pas in my lewe. In Jesus naam bid ek dit. Amen.